Luister baie mooi. Ons praat nie oor dinge wat vir ons vreemd of onbekend is of waarvan ons niks weet nie. Nee, wanneer ons praat, met soveel sekerheid, is dit omdat ons dit self gesien het. Nogtans aanvaar julle nie wat ek vir julle sê nie. Nou ja, as julle nie wil luister wanneer ek praat oor dinge wat hier onder ons gebeur nie, hoe sal julle my dan glo wanneer ek vir julle van die dieper geestelike dinge vertel? Immers, daar is niemand wat al opgevaar het die hemel in nie, behalwe een. Dit is juis hy wat uit die hemel uit afkom, die seun van die mens, soos Moses destyds in die woestyn die slang hoog bo op 'n houtbal gesit het, so moet die seun van die mens ook hoog teen 'n kruis opgelig word, sodat elkeen wat hom gelowig aanvaar en vertrou, vir ewig en altyd kan leef. God het bewys hoe lief hy die wêreld het. Hy het sy unieke seun na die wêreld toe gestuur sodat elkeen wat in hierdie seun glo, nie verlore sal gaan nie, maar vir altyd saam met God kan leef. God het nie die seun na hierdie wêreld toe gestuur om net vir almal te kom sê hoe sleg hulle is nie. Nee, hy het hom gestuur sodat mense wat sleg was, weer by God kon uitkom. Dit is soos 'n hofsaak. Elkeen wat dus in geloof vir hom ja sê, is deur God vrygespreek. Aan die ander kant weer klink die oordeelswoorde nou reeds oor dit wat die seun nie gelowig aanvaar nie. Julle is skuldig, want julle draai julle rug vir die unieke seun van God. Hoe die dinge in die hofsaak werk, kan so verduidelik word. Jesus het as die goddelike lig in hierdie wêreld kom skyn. Die mense het egter meer daarvan gehou om in die donker te leef as in die lig, en daar was 'n goeie rede voor. Hulle dade en optrede was net 'n onheilige en slegte gekonkel. Daarom doen hulle die dinge in die donker, want hulle is bang dat almal gaan sien hoe sleg hulle dade regtig is. Daarom hou mense wat sulke slegte dinge doen niks van die lig nie, en hardloop daarvoor weg. As dit wat iemand doen egter goed en sinvol is, soos God dit bedoel het om te wees, hardloop hy juis na die lig toe. Hy het mos niks om weg te steek nie. Almal sal duidelik kan sien uit die dinge wat hy doen, dat hy iemand is wat aan God se kant staan, en wie se kant God ook is. Ons lees in Johannes 3 vers 5 vers 22, geskies, Jesus is die een, sê Johannes weer. Jesus en sy volgelinge is daarna na die platteland van Judea toe, en het daar so rukkie uitgespan. Hulle het ook mense gedoop. Johannes het weer in een of naby Salem besig om Johannes was weer in Enon, naby Salom, besig om te doop, want daar was baie water. Mense het gedurig daar opgedaag om gedoop te word. Dit was nog voordat Johannes in die tronk gegooi is. Die volgelinge van Johannes en 'n Jood het juis aan die stryd geraak oor hoe 'n mens jou vir God skoon en rein kan maak. Hulle is toe na Johannes self toe. Meneer, sê hulle, jy onthou ons nog daar die persoon wat daar oor kan die Jordaan by jou was. Ons praat van daar die een oor wie jy met soveel oortuiging gepraat het. Wel, weet jy wat, hy het ook nou begin doop, en die ergste is, al die mense stroom na hom toe. Die mens kry nie bloot net iets nie, begin Johannes toe. Alles wat hy het, word deur God aan hom gegee. Julle weet mos, ek het gesê, as ek nie die Christus is nie, ek is maar net soos 'n boodskapper voor hom uitgestuur. Laat ek vir julle 'n voorbeeld gee. Die bruid is net bedoel vir die bruidegom, en oor hulle gaan die troue. Die vriend van die bruidegom, die strooijonker, help maar net. As hy die bruidegom self hoor praat, maak dit hom baie bly, soos dit tussen my en Jesus ook. Daarom ken my blydskap nou nie einde nie. Hy moet al hoe meer in die kalklig staan, terwyl ek stadig aan van die toneel moet verdwyn. So moet en sal dit wees. Jesus staan kop en skouers bo almal uit. Jesus wat van bo af kom, staan kop en skouers bo almal uit. Iemand wat sommer as 'n mens hier op aarde gebore is, bly maar aards. Hy kan ook maar net oor aardse dinge praat. Sulke mense kan nie naastenby vergelyk word met die een wat van bo uit die hemel kom nie. Hy is in 'n klas van sy eie. Hy praat met sekerheid oor wat hy in die hemel gesien en gehoor het.
Doch steer niemand hulle aan dit wat hy met soveel oortuiging sê nie. Wie egter luister na wat hy sê, bevestig daarmee dat God waar is en dat die waarheid van God afkom. God het hom gestuur om sy boodskap vir ons te bring. Die Seun kan dit doen, want God het die Gees van hom gegee, sonder voorwaarde of bewerking. Die Vader het sy Seun lief en het alles aan hom gegee, daarom het die Seun beheer oor alles. Iemand wat dus deur geloof 'n vriend van die Seun word, sal vir ewig en altyd sy vriend bly. Maar iemand wat die Seun die rug toekeer en nie na hom wil luister nie, sal nooit so 'n vriendskap ken nie. Hy sal wel iets anders leer ken, die woede en straf van God.